Ja nee, kyk, die toepassing gaan gebruik word vir mense wat byvoorbeeld 'n behuisingsgeleentheid soek, nog nooit 'n behuisingsgeleentheid gehad het nie. En derhalwe moet so 'n persoon was geregistreer om op 'n databasis te wees. Nou hierdie toepassing gaan daarvoor gebruik word. So 'n persoon, kom ek sê, in 'n landelike gebied Jonkersberg, is 'n hele entjie van Mosselbaai af. Nou of daai persoon nie uit Jonkersberg uit byvoorbeeld Grootbrak toe beweeg of Mosselbaai toe beweeg, net om hom op die databasis te registreer nie. Hy kan dit van sy selfoon af in die gerieflikheid van sy eie woning doen. En al die relevante, jy weet, die stappe, die prosesse hoe om daarby uit te kom, word baie duidelik ook in 'n handleiding vir die mense beskikbaar gestel om daaraan te kan voldoen. So dit, julle glo dat dit 'n groot verbetering sal wees? Absoluut, absoluut. Ek het al menigmale in my kantoor het ek navraag gekry van mense wat byvoorbeeld beweer dat hulle paar jaar gelede al byvoorbeeld aansoek gedoen het en op die databasis behoort te geregistreer gewees het. En dan na anders ondersoek het ek op die meeste van die tye daarop agtergekom dat die persoon het wel sy goede op die databasis vir registrasie, maar daar was ontbrekende dokumente. Nou, omdat die mense so ver van die munisipaliteit af is, gaan hy nou met dit wat hy tot sy beskikking het. Maar wanneer hy daar kom, dan markeer hy my voorbeeld nou 'n salarisadvies, of daar markeer byvoorbeeld 'n SASSA-toelaag bevestigingsbrief, wat dan nou nie, en dit weerhou mense om weer te gaan. So dit is uitgawes wat aangegaan het, wanneer jy daar kom, dan is jy goed nou, jy het nie alles nie, so jy het eintlik verniet gegaan. So met die toepassing en dit wat jy in jou woning kan doen, gaan dit die onkoste ook maar sou kan uitskakel. So ons hoop en ek vertrou dat dit, a baie gunstige en 'n voordelige toepassing vir ons gemeenskap sal wees.